Dan is dit die manne van die Leeu's. Hulle word so 5-6 meter van die doellyn af grond toe gebring. Weer 'n keer, oh, die man met die skrampet wat daar wil deurgaan, hy weer vorentoe. As hulle daar oor die doellyn gaan, dan is daar die groot sterk seun. Het lyk vir my soos is dit die man met die groen. Ek kan wat nie. Dis die loskakel wat hier palle toe maak en hy is suksesvol. Nou gaan hulle vinnig speel. Hier met 'n 3 kom. Leeu's 15-tal wat moet gaan druk hierso. By die doellyn, maar hulle hou van op. Hy het 'n maat langs hom, hy gee nie die bal uit nie. Hierdie keer lyk dit vir my die manne wat daar oor gaan. Hy gaan tekenpunte daar. Voorig is die Leeu's, Limpopo, Valke, Bulle, Cheetahs, Griffins, Luiperds en die Pumas. Dan kom die skramskakel, hy kry die bal, hy moet oor die doellyn gaan, hy maak ook so. Skramskakel daar, kry die bal. Speeltyd iets van die verlede, kom ons kyk of hierdie loskakel hierdie keer kan seker maak. Hy maak seker. En hy sê Springer kry, so hy doen dit, maar hy verloor die bal. Skeidsregter sê agtertoe, speel aan. Dan is dit die man van die Leeu's wat baie, baie sterk daar oordryf. Hy maak seker, mikke toe. 12 meter veld. Kom die bal vinnig uit, heel agter wat die bal kry. Hy speel hier na die nommer 7 flank toe, hy is by sy verdediger verby. Die nommer 7 flank hierso. Wat daar onder die pale die bal gaan plant. Hy is nie bang nie, hy maak hom suksesvol. Die Bonoy. Dan kom die bal vinnig uit agter toe, die man wat rieme neerlê. Maar hy kry die bal nie uitgegee nie. Een van die manne wat daar oorbeer. Die groot sterkste, dan gaan hy grond toe. Hier moet iets vandaan kom. Hier is 4-5 Leeu's aan die diskant. 2-3 Griffin manne voor hulle. En hulle lyk het my hierdie op en wakker hier. Skakel. Groot skotse. Dis 'n mooi skop, die dis 'n pragtige verdoelskop. Om te hardloop, maar die manne hou baie keer die bal, hulle speel nie. Nee, goeie aangee nie, die bal wat wip. Hy word tog aan die agterkant. Hier kan moeilikheid wees. As hierdie manne dit voluit doen, gaan hulle nie gekeer kry nie. Dan sit die man buite senter die bal op die voet. Wie gaan die bal hierso? Kan opraap. Pragtig van die man daar die bal. Baie vaak word. Weer 'n keer vir suksesvolle verdoel hulle nie. Hulle hou die bal, maar as aangeslaan. Dan sê die skeidsregter is die einde van die wedstryd.